Welkom in die groot kombuis. Wat een voorreg om weer saam met chef Suzanne iets aan mekaar te kan slaan. Suzanne. I'm a poet and I didn't even know it. Baie welkom. Dankie. So, ek weet al met jou, daar is altijd een method behind the madness. Jy kom hier so net en sê, ah, kom ons, kook net nie. Daar is eintlik een rede hoekom ons maak wat ons vandag maak. Ja, dis internationale brood, real bread month. So, ek jammer vir my Engels. Ek het alweer begin klas gee, so dan kan ek nie Afrikaans praat. Dis 100. Ja, so ek het... So dis broodmaand, so jy mag soos 'n brood wees dan maar soms, as jy... As jy wil. As jy wil. As jy wil. En ek bedoel, brood is so deel van mensdom, want jy weet, ons lees van dit in die Bybelse tyd. Dagelikse brood, ja. So, dis altyd vir my moeilik dat die brood die big bad wolf geword het in ons samelewing. En in ons dieet. En in ons dieet. Maar soos ek het met brood uitgesny. So, die diep geheim is, ek het ook brood uitgesny, maar die geheim is, jy moet regte brood eet. Ja, nie al die verfynde goedjies. Ja, so regte brood het meel, sout en suiker en 'n tipe gis en water. Dis die basiese bestanddele wat jy nodig het. En as jy agterop 'n pakkie altyd lees en dit sê dit nie, dan is dit nie regte brood wat jy eet nie. En dis eintlik waar die probleme inkom. En dis waar die probleme inkom, want jy weet, ek dink as jy in die Bybel lees, brood, ek gesels te veel, brood moet elke dag gebak word. Brood is nie gemaak om vir 2 weke te kan hou nie. Dis net my teorie, maar ek is nou besig om te propageer, so ek gaan nou net begin bak. Ek is baie passievol oor... Maak jou brood. Ek is baie passievol oor dit. Ok, so ek het, ons gebruik steengemaalde meel, wat een baie sterk meel is. Gesonder ook? Baie gesonder, want die enzym wat in die koring is, wat ons nodig het om het te verteer, is nog in die meel. Meel beskikbaar, goed. Dan gooi ek een bykie botter by. Die botter help om... Kan ek margarine gebruik? Jy kan margarine gebruik. Dit help om om so'n bykie van een raklewe te gee. Goed. Ok, sout en suiker. Oepsie, daar val my gis. En jy gis wat uitval? Ek hoop nie, jy het baie nodig nie. Nee, jy het nie. Ok, ek gaan nou met die hand knie. Ek kan vir jy kyk nie so. Nee, ek moet nie worry nie, ek gaan maar die hand knie. Ok, so wat belangrik is, is dat jy jou sout en jou suiker meng, want een gis is soos een baba. Jy het nou een baba. Wat het een baba nodig? My baba is ook nie meer een baba nie, maar een baba het seker maar kos nodig. Hy het kos nodig en hy het een hitte nodig en hy het vloeistof nodig en dis precies wat ons nou hier doen. En aanraking. Ja, dis wat jy doen met die brood. Dis precies dit. So, jy gaan nie jou baba op een hoop sout gooi nie. Nee. En jy gaan ook nie jou baba op een vuurwarm plek sit om te groei nie. Dis feite. Ok. Hier is lekker baba badwater. Jy kan my check, is baba badwater. Kan ek voel? Ek voel hom. Ach nee, nou sit jy aan. En dan bring ek hierdie by mekaar. So, vir my gooi ek liever bietjie te veel water by as te min. So, want dit is makkeliker om een nat mengsel meel in te werk as om een klaar mengsel water in te werk. Goed. Sorry, ek moet net vraag, want ek dink dit is die eerste ding wat mense daar gaan vraag. Ek stel maar raai moeilike eniekie, maar hulle gaan dit vraag. En ek gebruik, as ek nie een machine het nie, wat ek nou obviously nie lus vir een workout nie, so, verstaan, dit is vir my beter as hy so natterig is, want dan gee dit vir jou een sachter product, wat net makkeliker werk. Alright, en dan knie jy nou die ding. So, elektrisiteit is so'n bykie laat gaan, maar sy gaan nou vir ons wys vir jou die oudtijdse standaard manier om het te doen. So, jy kan bly net waar jy is, gaan vir jou later wys hoe ons van die kom tot die finale broodproduk. Welkom terug in die groot kombuis. Ja, ons is besig om brood te bak, want ons het gehoor, dit is dan nou internationale. Yes. Internationale broodmaand. So, jy kan maar vir jou een brood bak. So, 2 broode wat baie lief is vir mekaar. Kyk mekaar dan nou diep in die oe. Mens moet seker maar sê, oe. Wat sê die een brood vir die ander brood? Weet nie. Ek het jou brood nodig. Ai, Henry. Was dit jou grappie? Dit was my... Goed, wat het ons verder nodig? Ons het elektrisiteit gehad, wat ons nou uitgevind het, wat was die probleem? Ons gaan nie vir jou sê wat het was, as jy daar op jou huis ingeskakel het. Ons het toen nou die oudmodiese manier gegaan om die deeg dan nou te meng en te knie, masselkie, daar sy. Maar gelukkig weet ons, dit kan gebeur. Ja.
Okay. Nou moet dit eintlik staan. Yes, so dit het nou omtrent vir so 20 minute gestaan. Yes. Om te nommer 1 te rys. So ja. Die gis moet nou sy werk doen. Ons plantjie, ons baba moet nou groei. Yes. En ook om die gluten of die gluten te laat ontspan. Right. Okay, so bietjie strek en ja, so gluten is wat hom strekkerig maak. Dis hoekom glutenvrye brood so moeilik is want ons niks wat hom daai struktuur gee nie. Maak sin. Okay, dan dat ek dit nou laat rus en dan verdeel jy dit in eweredige bolletjies. En dan wat ek doen is, laat ek net hier vir my kameramanne plekkie maak. Ek maak hom bietjie platterig en dan is hierdie mozzarella blokkies wat ek gesny het en dan knyp jy hom toe. En jy kan natuurlik soos enige iets, jy kan botter vries en hier insit, jy kan 'n ander tipe kaas, whatever. Kan jy so dingetjie ingooi as jy hom vra vir hom? Definitief. Hoekom dan nou nie wees kreatief dalk iets soos 'n ou sjokoladietjie? Ja, vir karamel. Of vir karamel. Jy kort dan 'n oppervlak wat nie meel op het nie, want jy kort die traction. En dan rol jy die ouetjie. So ek gooi hom, ek gaan nou slow-mo gaan. Ek gooi hom tussen my vingers en my palm. Maar jy moet vinnig gaan. En dan maak jy 'n bolletjie en dan gaan hy ook homself 'n lektor vir 'n lewe word. En 'n pastry chef. Okay, kom ons doen weer eenetjie. Tussen die vingers. Knyp hom toe. Yes. En dan slow-mo. Wat is die byklank? Wat moet bygaan? Wat is daar sy? Daar gaan hy. Jy sien en dan knyp hom homself toe. Alright. Daar sê, okay. So fast forward. So hierdie moet nou, ek gaan nou hierdie op 'n bakplaat sit soos wat ek hierdie gedoen het. Hulle moet nou weer rys, die finale rys. As jy finale rys doen, moet jy nie weer aan dit vat nie, want dit so hy moet reeds gepak wees en reg wees om in die oond te gaan. Ja, okay. So ek het dit nou so gepak. Hierso het ek bietjie botter en lekker vars knoffel. Jy ruik hom. En bietjie parmesan. So. En bietjie oregano. Jy kan vars kruie ook gebruik, maar ek het besluit ons almal het dit in die kas. So gebruik hom net. So gebruik dit net. Okay, so ek het hierdie ouetjie gebak en hoe weet jy 'n brood is reg? Hy het gerys. Jy moet hom klop. Hoe moet hy maak? Hy moet leeg klink. Hy moet hol klink. Dit klink vir my maar holle gerei. Dis 'n hollerig. Nee, maar dit is my mooi. Okay, in elk geval, daar's hy. Ek het dit nie geweet nie. Het jy nie geweet nie? Ek dink is net 'n wat lemoen wat 'n mens klop. Maar goed, nou weet ek jy klop 'n brood. Ja. Okay, en dan het ek hom nou gebak en nou verf ek hierdie mengsel oor. En ek gaan dit nou weer teruggooi in die oond vir so 'n paar minute. Ag, vir so 5 minute of so, net om hom 'n finale en bietjie om die knoffel gehaar te kry. Anders te gaan en dan as hy nou klaar gebak het, iets wat jy met hom kan voorsit of, ja, so, of bedien. Die Amerikaners noem hierdie 'n pulpit bread. So natuurlik gaan jy hom nou op 'n groot bord sit en jy kan hom op die tafel sit en elkeen kan net vir hom 'n stuk afbreek en met so lekker kaas wat gaan. En dis eintlik eenvoudig, ek hou daarvan. Ja, baie eenvoudig. En dit ruik hemels. Dis al wat vir ons tyd het nou. Maar wat is vir tyd sal maak later wat die mense nie gaan sien is om hierdie in te proe en te eet. So baie dankie dat jy vir ons geleer het van brood en hoe om dit self te maak. Hierdie resep sal natuurlik ook beskikbaar wees. Jy kan gaan kyk ook na die Groot Ontbyt se YouTube kanaal vir meer inligting.